Goeienaand al die vyf ligte kykers. Dis Mexico. Mexico. Verstaan jy? Dis die geboorte van 'n Cinco Lampara. Dis waar Rassie vir homself seer gemaak Ek het. gaan net vir ou Wynand hou met 'n ou stukkie Cinco Lampa. Ja, Verstaan jy? Ja, jy nou. Verstaan jy? Langpaal nommer 5. So, wat ek net wil sê, boys. Waarom? Ah, ja, is jy in motorbote? Net sonder airbags. Gebruik jy 50 paragraaf of 250 paragraaf? Ek wil sê, ek kan wees. Wie wil weet? Maar okay, Dan af wie die vraag vra. daar gaan jy. Kom ons bel gou vir mevrou Tron. My vrou sit af nou. Unsubscribe, unsub nou. Unsub. Nee, ek is nou op 100. Stop, stop. Ek is nou op 100. Nee. Boys, ouens, dit is 'n great Grand Prix by die O ja. Rodrigo Autodromo Rodrigo Hermanus, wat ook al. Rodriguez. Daai een. Rylan Hermanus. Ja. Ja, is hulle net dan. Hermano Rodriguez. Almal hierdie race in Hermanus gaan kyk. Was die tyd so nou daai? Hulle het nie tyd so nie. Almal is Hermanus, baie dieselfde as ons in. Whale watching hour. While watching our Ja. Sean, nou jy gedoen. Hulle Verstaan jy? het hulle is soos ons lovers lyn, het hulle whale lyn daar so. Ja. Die buslyn. Ek wou nou net sê, dis busdiens. Wat het hulle eet te veel prawns. Sien dat buslyn. Not the same thing. Ja. Boys, dit is die Grand Prix wat ek eintlik baie excited oor is van 'n tegniese oogpunt, want dit is die Grand Prix met die hoogste bo-seespieël van die jaar. Dis reg. So as jy Ja. Dis Austrië. So as jy afskraal kan ons is 2800 Jy het dit laas jaar ook. Is hulle op 'n berg? Is daar 'n berg in Mexico? Sorry. Kyk vir ons. So wat ons eintlik doen, is ons het net 'n nuwe ou gekry, maar ons het replay gedruk op verlede jaar. So hulle ek is inge AI. Dis Yeti Marneti is. Laas jaar het Edouan dit gesê. Hierdie jaar het Wynand dit gesê. Vir die van ons kykers wat nie weet wie Wynand is nie, Rassie, enlighten us. Ag, Wynand is maar 'n Ou stil ouetjie. Is hulle drilling boetie. Hy is 'n kaktusvertakking. Ja, 'n kaktusvertakking. Van 'n goeie mens. Sal het Ah, ek like it. As ons nou 'n paar bottels wyn oorhaak en 'n aand baie lekker geniet, dan sien ons vir Wynand. Oh. Ons sê, Wyn in die aand. het hy minder of meer dorings as Want ek Ed? wil wel sê, as Edda. Wynand doen nie droëwors nie. Ja. Ja. So het my balkon uitgevind. Doen hy natwors? Op die braai. Ons het nog nie uitgevind nie, maar die droë een nee. Kan. Nee, kan ons ophou. Kan Okay, dis Mexico, boys. Ek moet huis toe gaan. Okay, ons 'n great atmosfeer. Sorry, Mexico, you got no Mexican driver this year. Okay. Want hulle is karloos hierdie jaar, maar volgende jaar sy in 'n Cadillac, so dan kan julle uitsien. Ek het gou 'n vraag vir jou, legit vraag. Ek weet min of meer die kalender volg min of meer die circuits op die kalender is altyd min of meer in dieselfde tyd en seisoen, baie spesifiek vir temperature en reënval, bla bla. Maar ons gaan nou weer in 'n Halloween by Mexico in. Ja, dis weer O, jy's reg, ja. Ja, dis mos daai snaakse fees wat hulle het waar hulle mos almal daai Ja, dit geverfde gesigte dis mos nie het skoon Halloween nie, dis iets anders. Dis, Ja, maar ek nou is Halloween nie einde Oktober? Dis 31ste, ja. So dit coincide met die, wat is, ja, ek weet nou hulle het Ja, dit is 'n fees fees, ja. wat van hulle. Maar sien jy wat ek Dit is sien jy die wat ek festival, sê? is dit nie the Festival of the Dead of so iets? Dis hy 100%. Ja. Is hier waar Mac crash? Dis Ja. Yes, dis awkward silent. Sean. Ja, niemand. Brand, papa. Brand. Too soon, too soon. So Ja, maar dis ek bedoel dis 'n paar dae voor die einde van, dis 'n paar dae voor Halloween. So Maar ek gaan lekker op double whammy. Ja, so as hierdie F1 karavaan reis glad nie. Okay, alles is aan die gang. Verstaan jy? So daar is 'n paar Is dit karavaan of karnaval? Karavaan. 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 Every woman, every Ons doen ek op die oomblik doen F1 weet soos 'n pub crawl rondom die wêreld op die stadion. So vanaf gaan ons deur die races. Maar die atmosfeer is amazing. Dis altyd 'n Vyfligte karavaan kry. Dis ons studio. Ek moes my vyfligte bussie gebring het vanaand. Want ek bly klagtes kry by my huis, eerstens op my internet en dan tweedens dat my TV te klein is. Okay. So ek het vir my bussie. ek het Rian, ek gaan vir jou 'n foto stuur. Ek sit jy het op Callie waar ek my bussie opsit en dit is 'n donasie bussie vir die pastoriehuis om 'n groter TV te kry. Dis 'n bussie en is 'n bussie. Waar is daai bussie? Maar sny Porselein. sny net 'n gaatjie hier. Ja, Jy kan ons nou elke week kan druk. Daai een is ook papercut in, verstaan jy? So hy is reg. Maar ek kan nie groter as 'n R5 daarin sit nie. Ek kan nie 'n suurlemoen hier indruk nie. Nee, glad nie. Maar jy kan 'n R50. Maar die wanneer maak ons begin weddenskappe doen vir Max Mexico? Ons gaan Yes, hierdie Rassie het idees. Okay. Title race, boys. Oh. Hoeveel, kyk, kan ons gaan begin. Hoeveel races is oor? Ons het met hierdie race het ons 4 oor na hierdie een. Soos hierdie Vier is nog so vier en twee en twee. En twee van daai vier gaan sprint races. So Brazil en Qatar is sprint races. Dis reg. So, na Mexico, jy weet, o, ja, ons het dit en ons het Las Vegas ook nog tussenin. Dis reg, Las Vegas lê. Ja, home race. O nee, nie daai las. Nee, dit was nou Mexico, dan is dit Brazil. Jy gebore in Sin City. Ja, hy is ja, val. 'n Lichtenburg Ligwyk is Kuier. represent vanaand. LTX. Okay, nee, dis lyk my 'n Bloemfontein ding. Nee, onthou my as ons weer 'n sprintrace naweek het dat ek 'n drinking game reëls met julle deel vir 'n sprintrace. Elke keer as hy Wi-Fi haak, as iemand moet gaan pit en So met ander woorde, dis nooit by my. Kan ek net een stat hoor vanaand asseblief, man? Een Ek stat. wil net een stat hoor. Die Mexico Grand Prix was baie volop in die 80s, 'n baie ander layout gehad. En dit is een van die beste overtakes van 'n Ferrari en Nigel Mansell wat ek in my lewe gesien het. So 3 of 2 laps voor die einde het hy vir Gerhard Berger gevolg. Gerard Bull. Dit is in 1990 of 91. Nee, hy was nog by wat se naam, by Ferrari in 1990 langs Alain Prost. So Nigel Mansell het vir probeer verbygaan die eerste keer. Toe verloor hy 'n bietjie, hy het afgegaan met truck af, hy verloor hy trucks, toe haal hy weer vir Gerhard Berger in die McLaren wat Senna se spanmaat was en toe gaan hy om daai laaste draai. So as jy nou die stadium section vat, nê. Oeps, daar gaan my mic. So as jy om die stadium section vat, as jy nou nie meer hoor nie met my sê Kali. Ek hoor jou. Was dit altyd soos die Parabolica van Monza. Dit was 'n lang Is lave per draai, né? En hy het letterlik, daar was nooit grip daar om nie. So in practice session het Senna sy kar omgedop daarso. Okay, so dit was 'n tricky circuit. Hy sê omgedop om Soos hy het letterlik rol. op sy kar op sy dak gelê of op sy rolling cage, op sy roll cage. Wat vir aandag of wat? Maar ek weet nie. Of met Senna was enigiets moontlik. Nou. Hey. Maar Il Leone wat Italiaans is vir the lion, wat die tifosi vir Nigel Mansell gedoop het. Het toe aan die buitekant teen 230 km/h met sy Ferrari V12 om die McLaren V12 gery. En toe daai lang stryd aangepak. Nou, hoeveel sal jy betaal om dit hierdie naweek weer te sien? 'n Bottle whisky. Sê jy, 'n bottle whisky. Wel, nie my Tequila. whisky nie. Ons is by die tequila. 5 tequila. Ek sal 'n six pack bier op. Nee, check. Nee, ek sal 'n whisky koop. Ek sal 'n whisky koop. Ja. Ek sal 'n whisky op dit sit. Maar dit moet 'n V12 wees. Ja, ons gaan dit nou ongelukkig. Verstaan jy? Het ons 'n paar silinders onder. Ek het ooit gedink om bier te verpak in 'n V12 engine. Ek sal Vyf ligte my nou. Brand daai ding, slap 'n vyf ligte Ou, hoe het ek nie nou eers aan? Ja. Waar was jy, Rassie? 'n V6 Niemand pack. van julle Wat? Oh, V6 pack. 'n V6 pack. Niemand. Nee man. Edit uit kan. Nee man. Maar You Dit is Iemand mag nie dit eens is ken nie. Dit is gepatenteer. Boys, kom ons kyk. Die naweek. As jy bietjie afgaan, die momentum is by Max. Okay? Verseker. Right, so ek dink Max Verstappen en die Red Bull het regtig baie momentum opgedoen en Red Bull het tradisioneel verskriklik goed gedoen die laaste paar jaar daar, behalwe vir sy ongelooflike 20 second penalty van verlede jaar. Is dit Red Bull of is dit 'n kombinasie van Max en Checo wat Mexican is? Nee, so ek dink die kombinasie, even toe Ricciardo daar of Ricardo daar was, okay? Ricciardo. Ricciardo, soos die Italiaan sê. Het hy actually goed gedoen. Pole gehad in 2017 of 2018 as ek nie mis het nie. En 'n goeie race gery, nie gewen nie. En ek dink in 2019 het Max daar gewen. So Red Bull het tradisioneel baie goed gewen. Carlos en ook en Charles ook. Lewis hou ook van Mexico, right? Ja, Lewis. Ja, Lewis is soos Lewis het in 2017 daar gewen en Lewis het 2018 daar gewen. OK. Maar ja, dit is 'n track wat hou van straight line speed. Maar onthou, omdat ons hoogte bo seespieël is. Lug is dun. So Lug is dun. Word geunderservice met suurstof. So met ander woorde, jy gaan 'n bietjie minder power hê. OK. Jy gaan sien die ouens gaan baie meer cooling vents oopmaak om die karre bietjie meer wat veroorsaak dat jy gaan baie drag hê op jou kar, so dit gaan jou straight line speed beïnvloed. Gaan obviously vir jou downforce gee in die twisty sections van die track. Ons in klein rear agterdrukvlekke. Ja. DRS is baie powerful hierso. Want dit is die langste straight in Formule 1. Langer as Baku. Dit is langer as Baku. Okay. Dis 'n baan. Ek het dit nie geweet nie. As jy baie Onthou net gou-gou. Is daai straight langer as Baku? Onthou, maar luister gou-gou, onthou net gou-gou, daai laaste twee draaie van Baku wat hulle flat out vat, tel nie as die straight nie. So F1 tel dit nie as 'n straight nie. Okay, hierdie is 'n straight. So dis is full on straight na die parabolica. Van 'n klug actually dan, want Dit Baku is. is ek bedoel, jy kan nie eens die fokus sien daar agter. Nee. Maar hierdie is die langste, okay? Vraag jy oor die stadium section? Dis gebou rond dit is nie 'n ou Deur wat oopgebreek nie. Dit is 'n stadion wat opgebreek is, Maar is wat destyds vir die Olimpiese Spele wat hulle gehad het Sport, also. Baseball. Toe dis Hulle, ja. aan die baan En deur die deur oopgebreekte dit stadion. en dit word nou gebruik vir Formule 1 en dit word gebruik vir Formule E. Okay. Okay. Dis iconic, nê. Nee. Daai oomblikke wat die karre daar deurjaag en jy En sien die die crowd en mense. En slow down. Ja, as daar 'n plek is wat ek nogals graag wil sien op die Formule 1 kalender, is dit om daar te wees, nê. Ja, maar dit gee 'n regte stadion effek. So ja, kan jy imagine is daar nou 'n V12 of 'n V10? Oeh, ons moet 'n special record, want as elkeen hier sit en jy kry 'n track en jy kan 12bestaande draaie gaan kies en jou eie baan create. Imagine dit. Okay, daar's iets vir die afseisoen. Kyk uit vir die volgende episode. Afseisoen. Special. As you were. Bonus episode. Right. Boys, So was ons. Ons daai ding in mekaar. Ons gaan nou in 'n tyd in waar Max gaan nou die pressure valve oopdraai. O nee, Dat die stoom gaan skiet daai McLaren uit. So my vraag wat hy het ek bloed het, geruik. my vraag wat ek het is net, hulle het 'n goeie downforce package op die Red Bull op die oomblik. Ons het dit getoets nou met My bak hier Austin. buite. O, as ek, sorry. Ja, wat jou highlight. Kan ek net Beerman het jou highlight. Net voor jy te Ek ernstig moes gaan. nou hier aangekom, ja. Ek wil net lag. Pressure's on, my bro. Pressure is aan. Die vraag is, kan Max weer kapitaliseer die naweek? Nee, As daar een ek is wat dit wil kan doen. druk met Toyota, dis eintlik wat ek wil. Okay, maar wat moet ek net doen? Ek het 'n Ford, ek het nie geld. Jy moet budget. Dis wat ja. Dis 'n olie. Weet jy wat moet jy doen? Meer wesenskappe aanvan dan fyn die whisky oop op. Of gebruik dit om die oliekolle van die Ford af te skrob. Jo. Ek weet nie waartoe ek gaan nie meer nie. Dis dit. Nee. Sê net vir my moet reg. Fluit jou Glen Fleet is uit. As ek nou myself wil ek is nou vroeg as ek myself Ja, my son. Ja, my son. As ek hom wil self wil timer of wil snol, ek maar graad in hierdie episode. Dan het jy net so pas jou tyd verstreek. Maar het ons 'n timer wat ek dit kan sien? Ja. Maar daar's dit. Okay, so ek het hom nog heeltyd mis. Ek het hom heeltyd nog misgekry. Okay boys, sorry oor daai een. Okay. Misjudge hom soos Oscar Piastri. Ouens, Staan jy? Ek sal hom 'n bietjie aanpas. Kan ek Ek sal ouens, 20 minute in. Jy kom naby. ons woelsagige hierso. Okay, Bad Boys for Life. Die ding is, gaan ons 'n McLaren wen of 'n bounce back sien die naweek of gaan ons aanhou die Max toon trein sien? Oh. En wel, Arno moet dit antwoord. Ja, ek wil Asseblief. eers te gaan. Ek wil eers te gaan, van die ou wat dit eers te gaan, sy opinie tel die minste. Dis baarste. Nee, maar die meeste Want ek kan lekker hoopvol praat. Julle kan nou op my drome kom bollie. Kom maar o. Ja. Ah, Lando maak 'n comeback hierdie naweek. Lando, die Mexican circuit pas hom. Wat punte. Ja, hy's 'n lang draai ou. Want daar's nie so baie lang draaie op Mexico nie. Hy's 'n lang draai ou, maar ek dink hier gaan hy gaan terugkom. Hy gaan terugkom. Dink jy net honestly, dink jy hy het die mental capacity om dit deur te druk? Nee, maar hy gaan. Jesus, ek hou van jou. Daai is die mees irrasioneelste antwoord wat ek al lank gehoor. Ek worry nul oor kapasiteit en Lando ook. Ek Soos, love it. Love it. It's all about a shot in the dark, skiet uit die heup uit, Lando in Mexico. Moet dit waardeer. Tequila my nou en Philip, Fernando Alonso wen die Maar hoe naweek. lyk die weer die naweek? Weet as dit? O, weet nog ons nie. Het ons al genoeg? Kan jy Het huiswerk gedoen. Ek gaan Heb jy huiswerk doen? As Okay. as Lando nou weer uitbly op sy slicks en begin reën, dan ja, miskien. Oh man, Sochi. Oh, dit spook by my. Het sal vir my lewe lank by my. 2021, nee. Daar in sulke Yes, reg. in sulke hoë wat noem jy dit nou, elevation, elevated, whatever, hoë see speelbane. Hulle like mos van 'n stukkie somerreën val, nie? Ja, Alex, dan Maar nie daar nie. Mexico is Nee, maar Mexico is oor die algemeen, jy's reg. Mexico is oor die algemeen 'n baie droë land. So reën is maar effens aan die skaarkant. So boys, Uit die kaktus ons uit. kyk Van na baie matige temperature. Byna. Ons kyk na baie matige Obviously nie. Matige temperature. Ja, so ons het Saterdag, ons het Vrydag, so dit bietjie bewolk, maar dis 25 grade. Saterdag 25 grade, maar Sondag, is hier. Sondag 25 grade, maar Sondag, maar daar's geen teken van reën nie. So daar Okay, is Mercedes. daar is 'n kans dat Mercedes aanlyn kom. Oh, absolutely. Yes. Ja. En dit gaan vir Rassie baie gelukkig. Ek is bly jy het dit nou eers gesê. Ja. Nee, So, stem 100% saam. Ek verwag Max gaan brilliant doen. Ja. Nee, hy gaan. Ek hoop so nou. Ek dink Max gaan tot op die einde van die jaar gaan hy briljant. Daar is nog een wildcard waarvoor ons wag. Dat die twee Dit McLarens mekaar gaan uithaal. Nee, Is, ja. waar, en ek vra dit nou al lank. Waar? Ag, laat ek in, waar is die kamera? Laat ek nou daai kamera inkyk. Waar is die Oscar en Max battle? Ons wag nou al heel jaar van. Dis is true. Dis is Waar is hy? Bring hom. Ja. Ons het dit laas in Face Miami. die Ons het dit laas in Miami gesien toe. Ja, jy's So, reg. kan ons gou net 'n minuut vat en chat hieroor. Ja. As Max en Oscar in 'n battle moet ingaan, gaan Oscar gaan op stroggeles en hardkoppig wees, dis Max. Maar Max gaan triomfeer en Oscar gaan foute maak. En dis wat ons sal sien. Waar, Visserman, waar is daai sticker van jou? Dis wat die mense wil sien. Ja, dat bring daai Kobus wie se sticker. Ja. Maar weet Auntie Poppy dit? Maar hier is die groot ding. Ja. Okay. Vir 'n stukkie van die Merwe is dat ek dink Max se approach die heel jaar lank, even met Charles, as jy gekyk het hoe hy met Charles gefight het hier deur die jaar en die vorige jare en as jy kyk hoe hy Oscar hanteer het, hy wat Max is anders as Lando. Oh, hier kom die respek. Hier kom die respect speech. Ja, maar dit is respect speech. Maar dit is, ek stem hoor, ek stem Weet jy hoe? 100% saam. Weet jy hoekom? Ja. Want ek dink hy in sy kop, en dis nie ek nie, If you know, you know. hy ry hulle hoër as Lando. Because onthou net, hierdie ou kom al van karting daar saam met hom af. Ek dink daar heel week hieroor, maar Callie, gooi ons. Ek stem saam met Eddie daarso. Ek dink jy kon dit gesien het by 'n paar van die races vroeër in die jaar, daai wegspringe. Dit het hy hom gevat of Oscar vir Max redelik 'n paar squeezes gevat wat Max het actually eerder wyd gegaan as wat hy actually in 'n battle ingegaan het. En Ons het dit met Lando, het ons die teenoorgestelde veral verlede jaar gesien. Die slag as Lando in 'n battle was, dan Max sou nie pad gegee het nie. Hy het hom gevat. Hulle het oor mekaar gery, is teen mekaar vas. Al die goed. Maar daar was nog nooit waar Max en Oscar aan mekaar geraak het in 'n kar nie. So en tog het hulle al 'n paar keer bitter naby aan mekaar gekom. So dis nie dat hulle nog nie mekaar op die baan ontmoet het nie. Hulle het mekaar al van naby gekyk, maar hulle gee mekaar daai wederwysige respek op die baan, want hulle weet die ander ou gaan nie budge nie. So as ek Maar nie as hulle moet as ek Max daai spasie moet hou, Met dit gesê, Kali, hulle gaan nie dom wees nie, want hulle weet as hulle mekaar uitvat, gaan hulle vir Lando advantage gee. Oh, maar, verstaan jy? Maar meer Dis as waar die dit- volgende stapie inkom en dit waar dit lekker maak. Maar meer even as dit, Max weet as hy 'n race DNF, dan Ja, dan is dan het klaar. Dan nee, Dit dan teken. Ja, nee, maar hy weet dit. Maar Hy dit weet wat dit. ek hou van ou Max Verstappen. Hy weet Nee. Better idea. Presies so mee. Hy raak 'n eiland, né? Nee? En hy voel 'n veer. Hy vat absoluut beheer en as hy nie beheer het nie, ons het dit al gesien in hierdie seisoen spesifiek ook. As hy weet hy kan nie compete nie, dan probeer hy ook hè, want hy weet waar sy limitations is. Korrek. Maar daai VTEC is nou aan, papa. Nee, daar's iets aan of hy het iets aangeskakel in homself. Ek dink daai GT3s wat hy gery het, het hom. Dis asof dit vir my 'n nuwe lewe in Max ingeblaas het. Dis asof Max eintlik vir my, ek het so half amper die gevoel gekry oor sekere goed, hoe hy praat, hoe hy wat hy sê. Het ek half die gevoel gevra. Jy weet, hy het nou vier kampioenskappe gewen. Ja, ek het dit nou reg gekry. Nou wat nou? Ja, maar ek dink Dis Max asof hy bored begin raak daarmee. Nee, maar Max voel nou met hierdie agterstand wat hy inhaal meer as ooit. Maar Nou wil hy dit vat. Verstaan jy? Nou en hy het weer 'n wen gaan proe in GT3. Hy het weer 'n lus vir daai beklei en en hy's so vrek ver agter gewees dat dit was eintlik vir hom amper soos 'n challenge gewees. Okay, weet wat, hier's iets om voor te go. En nou gooi ek. Nou gaan ons kyk. Kom ons kyk hoe naby ons kom. As ek hom kry, hey, bonus, dis my 15 op die tiklys. As ek hom nie kry nie, was 'n goeie effort gewees en mense gaan met respek kyk daarna, maar ek bedoel, ek het gego daarvoor. En dit sit daai passie weer terug in Ek love it. Ek love it. Yes. Ek het nog een vraag oor McLaren en dan Kom ons gaan, ek wil oor McLaren praat, so kom ons gaan aan. Moet ons weggaan van McLaren af, want die vraag wat ek gaan. van McLaren het, is nou in die lig van die sprintrace en even van Singapore en van die laaste races bys. Wat is julle verwagting? Ari, Kali, miskien moet jy vir ons hierdie keer eers antwoord. Wat is jou verwagting? Wat gaan gebeur tussen Oscar en Lando? Dink julle gaan naby mekaar quali of nie? Indien wel, dink julle gaan in die race met mekaar involved wees of wat dink jy gaan gebeur daar? Ek weet nie of hulle mekaar gaan, ek wil amper sê, uithaal nie. Ek weet nie of dit gaan Dink julle kom gaan nie. naby mekaar begin, naby mekaar quali? Ek dink tog ons gaan dalk nader aan mekaar sien as wat ons hierdie naweek gesien het, want 1 en 3. Soos ek sê, wat ja, want ek sê nog steeds ek het 'n gevoel in my dat die feit, ja, ek dink tog Oscar begin die druk voel. Ek weet ons het hom gesê hy vergelyk ons baie met Iceman in die begin van die jaar. Hy was baie rustig, hy was baie kalm. En ja, Kimi Räikkönen, ja. En ons het daai baie gevoel gekry, maar daar so half hier en daar ietsie wat nou begin uitkom in Oscar wat ek wil amper sê ons voel amper ongewoon daaroor. Wat buite die gewone. Dink julle gaan mekaar uitlos? Ek dink nee, Oscar dink ek nie gaan sê, weet jy wat, Lando, hier is jou spasie, ek vat myne hier, vat jy joune daar. Ek dink nie dit gaan daai konsep wees nie, maar ek dink tog hy gaan dit so regverdig as moontlik in die sin van probeer, kom ons ek, ekskuus. Ek het die punte nodig. Op 'n rook. Verstaan jy? Asma. Dis 'n lelike ding. Laat so ek dink Oscar Dis 'n hartjie wat jy nie. Haar. Hy die hair. So ek dink is Oscar wat hom wat ook selfs soos Max gaan besef dat daar's op die oomblik daar's net soveel op die spel. Maar nou op dit, nê. Nee. Ouens is nooit voordelig om op pole te begin in hierdie baan nie. Dink jy? Want van die Die van daai wat jy van die Ja. winst, van die wegspringplek af tot by die eerste draai is 800 meter. Maar dis wat hulle van Las Vegas, ag nee, Las Vegas nie, dis wat hulle van Austin ook gesê het. Van COTA ook gesê. Nee. Wel, COTA is dalk minder so. Dis minder so, ja. Dis Ek minder, weet maar dit is ek in 'n dink die mate. uitleier daar is daai draai. Ja, Okay. ek dink Maar draai is- die uitleier by Mexico is jou slipstream wat jy vang. Ja, okay. O, van die begin, ek hoor jou. Ja, van die Jy begin kan af. al klaar So met ander woorde, wat gee jy Ferrari 'n pole position? Nee. Okay, net om hulle te flous Never. en jy sit hulle daarso en jy freaking slipstream die hel uit hom uit. Van die begin af hoe jy Maar ek sal wragtig wat vir Max se slips, ag, een gee om vir hom te slipstream. Want Ja, nee, nie vir Max. die ou wat Nee, sal gaan nooit. vir pole, die ouens sal gaan vir die twee ouens wat sal gaan vir pole, glo ek, is Max en Lando. Oscar Oscar kan En slim George. dink. En George O, okay, Oscar ja, ek hoor jou. sal hierdie weet. Ja. Met Lando gaan dink aan advantage. Ja. Yes. Okay, dis waar ek probeer net gou-gou in die brein van 'n taktiese oogpunt af kom hierso. Dat Ek hou daarvan. jy luister gou, hoor my gou uit. Ek verstaan daar's advantage, track position, Track position al daai goed en strategie, al daai en die goed. margins is so klein. Dis iets wat jy kan beheer in 'n quali nie. Presies. Dis way te fyn. Maar ons het nou geleer in Austin, jy het nie beheer oor die eerste draai nie. En elke liewe jaar is daar 'n insident by die eerste draai in Mexico. Of Carlos hardloop wyd, gee vir Max die plek terug of vir wie ook al die plek terug, vat die plek terug, weer terug, Ek weet wie se pole hierdie naweek. Lewis. Lando. Nee. No way. Gaan hy weer shambles daarvan maak. Watch. Max is op pole. Sorry. Op die paal Wat- of op pole? Ons wag, hier is eintlik nou maar vir die einde van die episode, maar Maar ek ons is daar. O, Max op pole, Max wen race. This is what's happening this week. Ja, ons is daar. Ons is daar. Okay, so jy sê ja en dan So jy skoon Max. Sê Max pole, maar kom onthou net ons is selfs net gou bietjie net oor die Ja. belangrikheid van qualies, nê. Nee. Ja, die Nee, afgelope ruk. qualies het Afgelope baie baie belangrik geraak. Ja, dis Maar wat is crucial. nie belangrik? Okay, maar Ja, nee. Okay, nee, maar nog nee, nog okay, altyd. ons weet daar's nou 'n groot klets op ons groep daaroor. Maar kan ek 'n request uitsit wat vir almal is om te sien? Kan ons asseblief die F1 logo verander van oranje af? Nee, hoe kan hulle klaar gewen? Nee, ek wil hê ons moet dit wit maak asseblief, dat dit neutraal is. Soos Alpha Tau. Nee, maar ek dink die konstrukteurs Skroef die konstrukteurs. F1 is rooi. Okay. As Oh, Net vir Maar wat van 'n blou F1? Okay, weet jy wat, ons kan dit wit maak. Okay. Ons kan dit maak. Maar hier is my Agtergrond is oranje. Julle etters. My man. My man. So, By popular request. okay. Ja, van die section book. Maar hoekom jene, maar okay, nee. Dit is nie iets waaroor ons kykers hoef te stem nie. Maar ons moet seker vir die kykers net vra. Wie is die hotste ou hier so? Wie Jy. dink hulle quali hier met die wie quali op pole hierdie naweek? Sê ons asseblief, Max. Ek dink Max. kom ons kyk bietjie wie kry dit reg. Wie quali op pole? Ek honestly dink dit gaan 'n McLaren wees, Oh wow. to be eerlik. Of woorde van goud wees, my vriend. Nee, en ek dink dit is, ek dink Max gaan die persentasie game speel hierso. En ek dink hy gaan die slipstream vang vir die eerste corner. Nee. As stupid. Luister, hoor my uit. Hoor my lied en ek weet Rassie stem nie saam met my nie. Ek weet dit. Dis lekker. Ek love jou. Gaan nou vir jou sê hoekom nie. Ek weet. Maar ek wil vir jou sê dat as daar een ou is wat weet. Onthou net, hy is verlede jaar aan die defending kant gewees. En toe het hy daai horribale Hy het in die soort suurnar trek move op Lando getrek. Ek bedoel, ek stem nie saam met wat hy verlede jaar gedoen het nie. Okay? Dankie. So nee, ek stem saam. Dit is ruthless geweest. Okay? Maar my punt is, Austin nou. Nee. Okay. Ook. So nou praat ons van he's now not being chased, he's being the chaser. Okay. Nee, hoe sê die vandag? I don't chase, I attract. Of wat sê hulle? I manifest it. Hoe the hell manifest it? Ek like hoe hy Dit is vir my die belaglikste Gen Z konsep wat daar Nou is. moet ek vir jou sê wat ek dink. Max het mos nou gesien hoe lyk 6 dit. minute. Max het, ek het net een nodig. Max het mos nou gesien. That's what she said. Ek moet dieselfde. Net kop het nou dieselfde vlek toe gegaan het. Oh, jeet. Meridian first. Ja, so goed, so goed. Jy's in. Maar dan het ek nog Ja, jy het jou sitplek bespreek, hoor. Maar daarna het ek my 6 minute nog nodig. Okay. Anyway, Arme Mexico vrou. Grand Prix. Soos wat ek wil sê, soos wat ek sê. Max het Nee, nou gesien, Max weet ook, ons praat nou van intelligente renjaers, right? So Max weet ook McLaren het gewen. Max weet ook daar's beef tussen die twee en daar's 'n race en daar's kompetisie. Max het ook nou gesien en ervaar en gesien wat gebeur as Max voorvat. Partytjie lyne ry, bla bla bla, en old switcheroo agter hom gebeur en hulle haal hom mekaar uit. So wat ek dink is Max gaan in command wil wees. Ja, daar's 'n slipstream. Wait, you mean Maar as Max voor is, kan jy command wat Classic agter jou Max. gebeur. Classic. En Max. jy kan manipuleer en manifesteer tot 'n mate wat die McLarens aan mekaar agter jou gaan. Classic Max. Ek stem baie saam daarmee. En maak Dis 'n hoekom hy goeie punt. pole gaan vat. Dis kom my pole. Kan ek En jy is uit die harwar uit, jy gaan aan met jou reis. Hulle kan Nee, stukkies optel. En dan jy Yuki Letterlik. Yuki wat die Tussen niks en nêrens iets probeer. Yuki Suki 'n plekkie. Yuki Suki Yeti. Maar want hierdie is nou Battle of the Scraps, nê? Nee, dit is nou 'n Tweede, derde en vierde plek. Ja, want waartoe gaan hierdie drivers championship? Want Oscar raak agter, Lando raak agter, Max al. Ek het 'n vraag en die vraag is, wie is die underdog hierdie seisoen? Dis my vraag. Wie is die Lewis Hamilton. Nee. Van daai drie, van daai Tussen die drie contenders, wie is die underdog? Lando is die underdog. Nee. Nee. Ja. Dit is kontroversieel, nee. Wie is die ander? Dink Want jy kom ek sê vir dink julle, jy Max is 'n groter underdog as Lando? Ek dink so, want hy is die grootste punte deficit. Se agter. Ja, Ja, met punte gewys. Maar- Hy kan ewe skielik nou beskou word as die favourite, maar hy is nie die favourite. Maar hy's die current world champ. Nee, onthou net. Ja, ek stem saam. Michael, Ja. kan ek net gou teruggaan in history? Max het meer followers as Lando. Mike, En albei van hulle het meer followers as Piastri. Sy favourite is in populariteit kom, not ook not. Maar Charles Leclerc se ma follow vir Oscar. Okay. Nee, Ek wil net- andersom. Max Nee, dis andersom. Oscar se ma follow vir Charles Leclerc. Oeps. So, Sorry. kan ek net gou iets sê, Ja. nê? Nee, is Michael het 'n 40 Nie dit verwag nie. Ek het Nee, ek het ook nie daai sien kom nie. Ek sal julle verduidelik. Michael het in 2006 'n 40 punte of 'n Deficit. 30 punte deficit wat maar soortgelyk is as Albon is. Ek bedoel, 'n wen was 10 punte, tweede plek was 8 punte. So daar was 2 punte verskil gewees tussen eerste en tweede. Michael het in China sy laaste en sy 91ste Grand Prix gewen en toe trek hy gelyk met Alonso in die World Championship. Okay. En toe het Ferrari net 'n fenominale motor develop daai jaar in 2006 waar hulle half a second in quali en per lap in practice vinniger was as die Renault. En Michael het in lap 15 of 16 en moes hy retire, want sy engine het gees gegee. So as gevolg van dit, So wat ek nou probeer sê is, ek wil my punt maak, is dat Michael was die underdog gewees. Maar nooit homself as die favourite gesien nie. Die pressure- dalk nie hy nie. Die pressure, ja, die media wou hom die favourite nie. Die media wou die hele Maar dis agste wêreldtitel maar dis in sy gesig gooi. So nou wil ek sê, Dis waar ons nou met Max almal gaan vir Max nou die favourite maak, favourite maak. maar in sy kop is hy nie die favourite. Ja, hy is nie. Nee, I agree. definitief. En hy gaan ry soos asof hy Maar af vir dit die ander maak maak. vir Lando die underdog in my opinie. Hy het nie die support nie, hy het nie die encouragement nie. Niemand sien dit as Hy sê die iets leader in soos punte Lando. nie. Almal Almal haat hom. Kan ek 'n counter argument gee dat Lando is arrogant genoeg om te dink dat hy het 'n kans? Maar hy Maar hy het het 'n kans. Great. Max dink nie hy het nie. Fair. Okay, ek hoor dit. En Max Ek hoor gaan dit. in om te wen en hy sit hulle ore aan en al wat hy moet doen is hy moet die volgende vier races Ek wen. hoor wat jy sê. Ja, ek hoor wat jy sê. Dis nie dat hy nie in homself glo nie. Hy is net meer realisties daaroor. Presies. I agree. En Lando is nie. Lando Is bietjie delusional. Is delusional, want al wie op hy regtig gaan fokus is Oscar, nie Max nie. Maar dis wat die probleem. Maar hy moet nou op Oscar fokus. Hy moet Ek dink dis Oscar weer fokus, andersom maar met dit is die Oscar. probleem. Nee, maar dis wat Max fokus nie op Oscar of op Lando nie. Max fokus om te wen. Op die race. Presies. En dis wat Lando moet doen En Lando, as hy wil. As Lando wil wen, nê, nee, gaan hy moet fokus. Onthou net gou-gou, Maar wil hy wen? julle moet net gou verstaan. Ja. Julle moet net gou verstaan. Een van die twee DNF's is achieve. Ja, maar ek verstaan nie. Hoor gou-gou. Hulle moes twee, McLaren met twee DNF's hê in twee races. So hulle het klaar een En twee DNF's gehad in 'n sprint. Ja, maar dis wat hulle moes gedoen het. O, okay. Okay? En hy het gewen. En hy het die race gewen. Maar dis hoekom Max pole gaan vat. So nou wil ek vir julle sê is dat Is hoekom Max pole gaan vat. dit is nou daar. So nou al wat Max gaan doen, is hy gaan net gently die pressure apply. Exactly. En Lando en Oscar, het ons gesien hierdie jaar. Met alle respek, kan nie funksioneer onder druk nie. Ja, agree. That is true. Ja. En as daar 'n ou wat kan funksioneer onder druk, is dit Max. Nee, Max is briljant. Gaan ons the greatest comeback in F1 sien? Wel, dis besig om te ontwerp, né? Of gaan ons the greatest block of the greatest comeback in De F1 koekblok. sien? De koekblok. Weet wat so nou Who's gonna interessantheid? Nou laat jy dit sê. Weet wat so interessant wees? As jy dit wel kan sien of regkry dat Oscar en Lando saamwerk en besluit, boys, ons gaan saamwerk om te kyk of ons Max agter ons kan hou. Very romantic story, ja. Sal Lando terugstaan en vir Oscar 'n wen gee? Ek as 'n Lando fan, ek sal love om dit te sien, want dit is die rede hoekom ek Jy van sien maar toe ek Lando- besig is om te gaan. Om te sê, ouens, kom ons kyk of ons championship fight ons shoetspak kan terugkry. kan hou. Maar kom ons sit dit uit vir 'n race of twee en ons werk saam sodat ons vir Max agter ons kan hou. Ons blok hom net uit die race uit. Want as Max nou vir 'n race of twee nie wen nie, dan is hy uit contention. Dan kan ons go. Maar julle twee het nog steeds, Oscar en Lando het nog steeds voor geëindig. Met ander woorde, hulle twee is daar nog steeds. En dan kan jy sê, okay, all gloves off vir die laaste een of Maar twee. daar's een ding wat in die pad staan van daai plan. En daai ding is qualies. Want Ja, ek hoor jou. dit is hoekom Max gaan Nee, maar nee, fout. Twee sprint races. Maar en kyk die sprintrace. Ja, maar kyk wat het hy maar weer hierdie naweek gedoen wat nou verby was. Ek bedoel, daai man het 'n quali opgesit wat Insane. GP het hom te laat laat uitgaan en toe sê hy, "Dankie Vader, jy het my bas gered." So, op daai noot. So jy ken nou nie hierdie reël van vyf ligge nie, maar as die tyd verstreke is, elke ou wat dan daarna 'n spreekbeurt vat, moet 'n kledingstuk uittrek elke keer wanneer jy 'n nuwe spreekbeurt vat. Okay, kom ons Dis kom hy so stil geraak het. So dis hoekom ek hier show gaan eindig. So, kom ons begin by Arno. Arno, jou top 3, daar's nie is nie 'n sprint weekend nie. 3. Dis nie 'n sprint weekend nie, maar gee vir ons jou pole en jou top 3 en dan gaan ons na dit, as Kali klaar gepraat het, gaan ons die tye gee vir die Grand Prix. Program. Okay. Wet ons? Nie wettel nie, hy ry nie meer. Nee, ons wet nie, né? Nee, hierdie is net So ek kan net kan ek Jy my kan wees rustig, jy kan hom maar vat soos kan jy ek hom my dream team gee? Jy mag gooi. Dream team. Lando 1, Max 2, Oscar 3. Jou pole? So. Nee, dit gaan Max. Max gaan pole vat, maar Lando gaan hom verbyvat op 'n lang straight. Okay. Ras? Ek dink Max gaan pole vat en ek dink Max gaan die race wen. Dan dink ek voel net vir my Mercedes gaan iewers bietjie onminsaam. Voel vir my dan nee, Rassie like 'n stukkie Mercedes. Nou like 'n stukkie Russell. Ja, hy's 'n Russell. Russell, Russell. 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 Okay nee, Max gaan definitief wen. Ek probeer net dink wie van die twee McLarens gaan in tweede plek inskryf. Ja, is nog Rassie, Rassie, don't dare. Leeg. Don't dare. Kom, hier's nou twee. Don't you dare. Hier's twee opsies. En dan Norris, dis wat ek dink. Fair. Wen. Braai nie by jou die naweek nie. Ek gaan. Ek grap. Myself genooi. Maybe. Shanay. Anyway, okay. Toe. Ali. Right, ek gaan sê ek dink ook Paul gaan Max wees. Ek dink hy ry 'n ding raak deesdae. En dan wil ek bitter graag ek gaan hierdie ronde met my hart. Jou hart. Ja, As dit die eerste. Het McLaren 'n hart ek weet nie of hulle en hulle is baie woke. King. Sien wat jy nou gemaak het. gedoen het. Laat Alonso podium. Nee, ek gaan Oh, vir jou. Jessie, hoe romanties sal dit nie wees? See this engine. Nou, verstaan jy, dis nie ver gevat nie. Ja. Laat Jessie, laat jy dit sien. Kan opwarm Maar in elk volgende jaar. Verstaan jy? Ja. Maar alle eerlikheid, ek voel ek sal bitter graag 'n battle wil sien tussen Max en Oscar. En ek dink Oscar kan potensiaal iets deurdruk. Ek is in twee. Ek dink Oscar het 'n moeilike tyd gehad. Ek weet hy voel heel waarskynlik die druk, maar iewers moet hy weer 'n slag opstaan en net sê, "Boys, hier is ek." Moenie vir my vergeet nie, ek is nie heeltemal finaal klaar nie. Ek gooi nie handdoek in nie. Ek het dit nog om te vat wat dit moet wees. So iewers moet dit gebeur. Sjoe, Kalle, klink soos 'n speech in die Verstaan jy? FIA Awards aan die einde van die jaar as hulle die World Championship gee. Oscar, gee my daai posisie. Ek sê vir jou moet Wil jy al praat, daai chop. call maak? Wil jy al daai call So maak? ek gaan sê Oscar gaan eerste plek vat. Max gaan dan tweede vat en Lando gaan 3 vat. Great. Ek Boys, Max is in die laaste 5 races. Ek Eerste, weet. tweede, tweede, eerste, eerste, Ons weet. tweede. Hy het in die laaste 5 races wat, hoeveel? 100 en 100 en 100 en 100, nee, 119 punte gevat. 109. Van die 100 van die 133 wat beskikbaar Hy is. Super Pro is in, boys. Let's see. Okay. Dis hastig. Wie gaan my bottel whisky koop? So, hier is die groot vraag. Ram. Ram my nou, ram my Ram in die muur in. Monday Ramday. Braai. So, hier is die ding. Ek dink Max gaan Paul vat. Nooit. Ja. Nee. Maar Nee, hoekom nie Sean nie? Ons almal het nou gesê Max gaan Wat? vat, nee. Weet jy Wag, wat? nou vat Paul. So veel soos wat ek love vir Charles, was Charles nog nooit vir my briljant om Mexico Hulle is nog gewees nooit so nie. goed soos Carlos op Mexico nie. Of Lewis, to be honest, want Lewis het ook goed gedoen om Mexico. Charles het derde geëindig verlede jaar, né? Lewis op Ja. pole of Lewis op 'n podium hierdie naweek nadat hy gesê Mexico lewer ook surprises op. Ek bedoel, niemand het gedink Sainz gaan verlede jaar wen nie. So, en ek dink ek wil saamstem met Callie. Ek dink Oscar gaan reset en terugkom. Lando gaan consistent wees en goed doen. Yes, ek Lekker pause. Raak moeilik, want dis raak moeilik vir my, want ek dink aan Williams wat ook moontlik 'n baie goeie naweek kan hê. En ek dink aan Aston Martin wat 'n baie goeie naweek kan hê. Lekker sou dit nie wees. Ek dink my podium gaan wees Max eerste. Okay. Oscar tweede, moenie ver agter nie. En ek gaan vir Charles of Lewis op die podium gooi daar. Dis wat ek wil. En Norris op Daar kom die Ferrari uit. En Norris op vierde. So ek dink net dis nie omdat ek dink Norris kan dit nie doen nie. Ek dink net in hierdie pressure situasies is Norris net prone om foute te maak. En wat ek hou van oor die jaar wat ek gesien het van Oscar, is dat hy bou sy naweek op O ja. na quali toe en dan na race toe. En ek sien Lando is uit die blokke uit vinnig. En dis 'n fout wat jy speel al jou blackjacks dan daar op die tafel, verstaan jy? En ek dink dis waar Oscar baie takties is. So dis die een ding. Dan wil ek ook sê, ek dink die tyres gaan 'n rol speel, want ons is weer in die sagte range van die Pirelli kant. En dit kan ook 'n faktor speel. So gaan ons die een one stopper of 'n two stopper sien? Ek weet nie, ek hoop ons sien 'n two stopper. Dis 'n lekker lang reis. En ja, as ons kan oorgaan na die skedule toe vir dit, gaan dit nogal belangrik wees. So ons het practice 1 wat 7:30 begin Vrydag aand. En dan middernag tot 1 uur is practice 2. So as julle wil wakker bly. Okay, ek het anyway Rally race jy. Ek het anyway 'n online race op Assetto Corsa. Competizione. En dan 7:30 het ons practice 3 en qualifying is van 11 uur tot middernag en dan die race Sondag op 26 Oktober het ons hom van 10 uur tot middernag. Okay. Lekker. Wat ons hopelik by 'n baie groot 85 inch screen gaan kyk. So, wat ek daar wil sê is, ouens, kry julle self reg vir 'n baie exciting naweek. Enigiets kan gebeur. Onthou net, ons is aan die einde van die seisoen. Engine failures kan kom, transmission failures kan kom. Daar's baie op die spel. Een fout van Max, een fout van Lando, een fout van Oscar En die seisoen is klaar. en die seisoen is dan baie nader as wat jou skoonma van jou om die draai bly. Okay. So, Gepraat van Festival of the Dead. Daai noot, Dia de los Muertos of so iets. So op daai muertos wil ons vir julle sê arrivederci en ons sien julle in die volgende episode. Kom ons.